Welkom by die aquarium. Kom saam met die Sonnebloemkinders op 'n wonderlike avontuur onder die see. Vandag gaan ons kleurvolle visse, slim seekatte, groot haie en baie ander seediere ontmoet. Kom ons begin die toer. Kyk na die pragtige jellyvisse. Jellyvisse dryf saam met die seestrome. Sommige jellyvisse kan selfs in die donker skyn. Hier kyk ons deur mikroskope. Party diertjies is so klein dat ons hulle skaars kan sien. Kyk na die tentakels en klein skulpdiertjies. Die see is vol klein wonderwerke. Hier sien ons klein seeperdjies. Knysna se seeperdjies woon in Suid-Afrika. Bladseeperdjies lyk soos plante om weg te kruip. Seeperdjies is klein, maar baie spesiaal. Welkom by die vat en voel area. Hier kan ons seesterre, see-egels en seekomkommers sien. Ons raak aan die diere sagkens aan. Ons moet altyd vriendelik en versigtig wees met seediertjies. Kyk na die slim seekat. 'n Seekat het 8 arms met baie suigknoppies. Seekatte kan van kleur verander om weg te kruip. Hulle is baie slim diere. Hier sien ons baie verskillende seediere. Daar is palings, see-anemone, skulpdiere en seeperdjies. Die Atlantiese en Indiese Oseane het baie unieke diere. Elke diertjie het sy eie spesiale plekkie in die see. Hier swem pragtige seeskilpaaie. Party skilpaaie word gered wanneer hulle seer kry. Mense help hulle om weer gesond te maak. Dan word hulle terug in die see vrygelaat. Kyk na die Suid-Afrikaanse pikkewyne. Hulle swem vinnig en hou van koel water. Rokkapper pikkewyne het geel vere bo hulle oë. Pikkewyne eet vis en speel graag in die water. Hier is die groot oop oseaantank. Daar swem groot visse, rogge en skilpaaie. Die water lyk soos die diep oseaan. Daar is honderde seediere in hierdie groot tank. Wow! Ons stap nou deur die onderwatertonnel. Kyk bo jou kop. Visse en rogge swem oral om ons. Dit voel asof ons onder die see stap. Hier sien ons 'n kelpwoud. Kelp is groot seeplante wat onder die water groei. Baie visse en haie woon tussen die kelp. Die kelpwoud help om die oseane gesond te hou. Kyk na die groot sandtierhaie. Haie help om die oseaan se balans reg te hou. Hulle is sterk roofvisse. Ons moet help om die see en sy diere te beskerm. Nou reis ons na die diepsee. Die diepsee is donker en baie koud. Party diepseevisse maak hulle eie lig. Hengelaarvisse gebruik hulle liggies om kos te lok. As jy saam met Sonnebloemkinders die aquarium besoek het, ons hoop jy het baie geleer oor seediere. Onthou om altyd die see skoon te hou en veilig te hou. Tot volgende keer!